Goeiemôre elke kyker in en ommer. Kyk waar is ons vandag. Ons het die heerlike voorreg om 'n bietjie op die kaai te kom loer waar hulle tans besig is nog met creativity. Kyk wat 'n pragtige, pragtige dag is dit vandag. Die wind waai heerlik. Maar ek en Ryan. Hallo, Ryan. Hallo, hallo, hallo. Ons het vandag bietjie gaan kuier waar, Ryan? At Sasha with Nick. Ons het 'n verskriklike oulike interview gehad waar Ryan bietjie met Nick gesels het, waar ons bietjie die werkswinkel afgeneem het en gekyk het waar is creativity gebou. Yeah. So Sasha showed us the whole mold that they use and everything. So yeah, it was a very interesting interview, which will be next week. Yes. Next week. Hou die blad dop. Kyk definitief uit vir die episode met Nick. Dit was een ongelooflike episode. Wat 'n ongelooflike span mense. Was 'n voorreg. Yeah, everyone extremely friendly. It was a nice day. Very interesting to walk around and see what's happening there. Yes, so vir al die kykers wat die creativity gevolg het en bietjie meer wil weet oor Nick en Sasha, kyk asseblief volgende week die interview, dit gaan beautiful wees. Ek hoop julle het 'n wonderlike dag. Ons groet julle hier van die kaai af. Dis heerlik, die son skyn, die wind waai, net soos dit moet wees in die Weskus. 100%. Ons 'n geseënde dag. See you guys Totsiens. later.